Ons is steeds hier in die Middelburg Karoo en ons kuier lekker hier by Mighty Men. Manne, ek kan nie vir julle sê hoe wonderlik dit is om die teenwoordigheid van die Here op hierdie Mighty Men te kom beleef nie. Ek wil jou regtig aanmoedig, jy moet volgende jaar moet jy dit nie misloop as jy in hierdie omgewing is, moet jy dit nie misloop nie. Ons kry die grootste geleenthede om manne van God te ontmoet en vanoggend het ek weer daardie geleentheid om met 'n man van God, 'n man wat 'n passie het vir Jesus, mee te gesels op hierdie program. En sy naam is Johnny Lou. Johnny, baie welkom en baie dankie dat jy vir ons hierdie onderhoud toestaan. Dit is voorwaar 'n voorreg en ek moet vir jou sê, jy daai man het daarom aan die gang gehad gisteraan. Dit was byko. Jy wel baie dankie, is 'n wonderlike voorreg en is lekker om hier te wees. Jy weet wat 'n voorreg om jou hart te kan kom deel met die klomp manne. En dit is regtig 'n voorreg. Ek meen jy daar is soveel sprekers deur hierdie land en die feit dat hulle my genooi het is al klaar 'n wonderwerk van die Here, jy weet so. Maar ek het dit baie geniet, was wonderlik. Uitstekend. Sê vir my Johnny, as ek nou so in 'n nete dop, ek het so 'n bietjie deur jou profiel gelees en die getuienis wat ek gisterand gehoor het. Ek meen, jy kan nie anders as om net hoendervleis te ervaar jou hele liggaam deur as jy hierdie man se getuienis hoor nie. Ek wil vir jou vra, sal jy vir ons kortliks net so 'n bietjie oor jou getuienis en net hoe die Here jou getuienis dat jou lewenswandel saam Jesus. Wat het gemaak dat Johnny Lou daai verharde hart, daai man wat daai opvleende persoonlikheid, wat het gebeur dat Jesus jou daai sagtheid nou teruggegee het in jou hart? Ag, dit wat ek het 'n lang lewe gehad wat van baie groot hartseer en verwerping, baie groot verwerping in seer in my lewe. My ouers, my pa is oorlede toe ek 3 jaar oud is en ek het saam met my ma groot geword op 'n dorp waar jy ek meen jy hou die manne dop en jy probeer jouself vind as 'n klein seentjie en my ma het my na 'n koshuis toe gestuur en in die koshuis het die groot seuns my ongelooflik begin boelie en die boelie het oorgegaan in volskaalse molestasie en dit het net aangegaan buite kan die koshuis met 'n familievriend en jy weet 'n klein seentjie wat op soek is na 'n vader en wat op soek is na aanvaarding wat dan seer gemaak word met molestasie en dan in 'n put gedruk word van seentjies wat vir hom aan pornografie voorgestel het op 'n jong ouderdom het jy 'n resep gekweek vir groot moeilikheid en hierdie rebellie het in my hart gegroei. Jy weet, ek was kwaad vir die Here. Hoekom het hy my pa weggevat op 'n 3-jarige ouderdom? En hoekom het hierdie seuns my so seer gemaak? Daar was verwerping en daar was hartseer. En daai rebellie het later oorgegaan in woede. En daai woede het gegroei. Ek het uitgegaan, ek het 'n polisieman geraak. En daar was nie geld om te gaan leer nie. En in die polisie het hierdie ding net verder gegaan. Dit was die ou stelsel. Jy was 'n harde polisieman, hard gedrink, hard. En toe het ek in die polisie met dwelms teen mekaar geraak. En my lewe het net verder 'n dubbele lewe begin lei, jy weet. En hierdie waninkdrukte van seksualisme van my eie seksualiteit het net verder gegaan. En ek het myself op dergelike plekke loop soek en my identiteit. En uiteindelik is ek uit die polisie uit, ek het 'n besigheidsman geraak. En dit is waar met groot geld en groot uit die verantwoordelikheid hier bygekom en ek het myself verloor. En toe val my hele lewe hier aan die einde van 2003 uitmekaar uit. En jy weet die polisie het my gesoek. Ek was 'n groot moeilikheid, groot moeilikheid. Ek het om al hierdie goeder te befonds het ek geld van myself eintlik gesteel. En ek was verslaaf. En toe besluit ek om myself te skiet. Ek het 'n wapen gevat, ek gery het teen die see gaan stop. En na baie lang dag het ek die wapen gekok het in my kop gedruk en ek vir myself geskiet het. Daar het 'n stem vir my gesê jy is nie moeite werd nie, jy's gemors. Jy het heeltemal 'n mislukking van jou lewe gemaak. Daar's geen uitweg vir jou nie. Daar's geen uitweg nie. Toe op die oomblik wat ek myself wou skiet toe stop 'n ou so naby aan my dat ek nie my deur kan oopmaak nie op 'n oop parking lot. Ja. En my eerste gedagte is waar vanaf het hierdie ou nou gekom, jy weet, en hy loop vorentoe en ek sit te hou hom dop. En daar's 'n klein dogtertjie op die strand en toe sê hy fluit en toe sê omdraai en haar pa sien. Toe lyk dit of haar 'n liggie aangaan in haar gesig,
en jou klein handjies kom op en sy en sy absoluut sy gaan net jy weet dit en ek breek binne in daai bakkie want ek besef ek sal alles gee wat ek my hele lewe besit het, geproe het, geniet het, misbruik het, gebruik het om daai dogtertjie vir 5 minute te kan wees. Jy weet, groot 2 meter lange harde rugby speler, rasis, polisman, besigheidsman. My idee van man was gekroeken deur mekaar. En ek het uitgeskree na God in daai bakkie. En ek glo vandag dat ek uitskree en sê die Here, Here, wie is jy? Het hy my geantwoord. En die stem wat binne in my gepraat het was het gesê kom na my toe. Ek sal vir jou daai vader wees en ek sê jou daai vader maak. En ek het lank daaroor gesit te top en 2-3 weke daarna in 'n klein kerkie. Het ek op my knieën neergeval en hierdie pot wurms van 'n lewe vir Jesus gegee. En daai vader het my kom vrymaak van dwelms, het my vrygemaak van dergelike goed. Het my kop kom skoonmaak. Het my vergewing gegee, vergewing vir mense, vergewing vir myself. Awesome. Het my opgetel. Het my nuut kom maak, het my gedagtes kom verander. En uit my innocence wat die wêreld by my gesteel het, het hy vir my kom teruggee. Ek dink dis die grootste geskenk wat God my gegee het. Dis wonderlik. En dit is die pad wat ek gekom het, maar vandag net dankbaar dat daai dag gekom het. Ja. En dat ek op 'n manier daar kon vasgegryp het aan die Here. Maar dit daar het 'n wonderwerk plaas of dit is waar ek hier so sit. Net 'n wonderwerk van hom. En dit is snaaks hoe mense so kan val vir Satan se leuns, nê. Ja, is altyd dieselfde. Presies dieselfde stories. Dis net om jou uit te wis. Dit is net en jy het 'n keuse gemaak om dit nie te doen nie. En kyk hoe gebruik die Here jou vandag.